Goeiemôre vriende en baie welkom by Soordenkings uit Show het gemeente uit op die 2 Maart, hierdie Dinsdagoggend. Dit is 'n fantastiese dag in Port Elizabeth. Dit is windstil, dit gaan lekker warm wees. Ek hoop dat u ook 'n mooi dag hê. Vir al mense wat vandag verjaar, wil ons geluk wens. En dan twee wat ek nou van weet al, Danel Senekal en Linda Massain, baie geluk met julle verjaarsdag. Ek hoop dat die Here vir julle 'n ongelooflike mooi dag gaan gee. Ons gaan aan met ons reeks uit 1 Petrus uit. En ons is in 1 Petrus 5 en ons lees vers 5. En dis dalk 'n teks wat ons baie moet hoor. Ja, veral ons jonger mense, dis hoekom hy dit sê. En julle wat jonger is, moet aan die ouer mense onderdanig wees. Almal moet trouwens teenoor mekaar nederig wees en mekaar help. Want God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. So, hoor hoe mooi is dit. Almal moet trouwens teenoor mekaar nederig wees en mekaar help. Ek dink wat die Here hier vra is 'n spesifieke gesindheid van ons harte. Want wanneer ons nederig is, dan gaan dit nie oor ons nie. Net dan, iemand het eendag so mooi gesê, om nederig te wees beteken nie om minder van jouself te dink nie. Jy moet net minder aan jouself dink. En daarom kan verduidelik beter is dit met wees nederig en help mekaar. Want dan dink jy, wanneer jy minder aan jouself dink, dink jy meer aan ander mense. En dat jy ander ingesteldheid. En wanneer ons ander mense help, doen dit in nederigheid. Nie uit die sin van ek is beter of ja, ek kry dit reg, jy kry dit nie reg nie. Kom ons vra regtig vir die Here. Kom ons gaan bid dit vandag. En ons vra vir die Here dat hy vir ons 'n gees van nederigheid sal gee. Kom ons vra ek vir die Here dat hy ons sal help om ander mense raak te sien en hulle nood en te sien waar hulle sukkel. Mense sukkel emosioneel. Kom ons vra vir die Here om ons te help om dit raak te sien. En wanneer ons dit raak sien, dalk 'n hand uit te reik. Dalk kan ons bietjie help. Kom ons vra dit, kom ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, kom ons bid ook hierdie mooi gebed saam. Ons glo in U, die enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, wat deur U woord en gees, U kerk versamel, beskerm en versorg, van die begin van die wêreld af tot die einde toe. Here, ons glo in een heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, wat U geroep het uit die ganse menslike geslag. Ons glo dat hierdie eenheid van u volk op 'n verskeidenheid maniere sigbaar gestalte moet kry en werksaam moet wees. Help ons dus, Here, om mekaar lief te hê en om gemeenskap met mekaar te beleef, na te jaag en te beoefen. Maak ons gewillig om onsself met vreugde tot nut en saligheid van mekaar te gee. Ons glo dat hierdie eenheid slegs in vryheid gestalte kan vind en nie onder dwang nie. Ons bid daarom dat U ons oë sal oopmaak, sodat ons die verskeidenheid van ons geestelike gawes, geleenthede, agtergronde, oortuigings, taal en kultuur sal sien as geleentheid tot diens en tot verryking van mekaar. Dankie Here, ons God, dat dit moontlik is, omdat U Seun Jesus Christus ons met U en met mekaar versoen het tot een sigbare volk van God. Ons dankie dat U geen ander voorwaarde vir lidmaatskap van hierdie kerk stel nie, behalwe ware geloof in Jesus Christus. Help ons as kerk om dit alles te bely en te doen in gehoorsaamheid aan Jesus Christus, ons enigste hoof. Help ons om met die eenheid te bly leef en te bely. Al sou ook die owerhede en die verordeninge van mense daarteen wees, en al sou straf en lyding daaraan verbonde wees, Jesus is die Heer. Aan U enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, kom toe die eer
en heerlijkheid tot in ewigheid. Amen. Vriende, baie dankie. Mag jy elkeen vandag 'n baie mooi dag hê. Mag u nederig leef. Mag u ander mense raak sien. En mag jy hulle help. Amen.